Goeiemôre dames en here. En baie welkom by hierdie eerste vir julle Melite oggend waar ons graag 'n bietjie kleur wil gee, 'n bietjie erkenning wil gee aan dit wat julle verlede jaar gedoen het en net om vir julle te sê ons is dankbaar vir dit wat julle inploeg in Hoërskool Swartkop en vir die extra myl wat julle stap. En daarom is het vir ons lekker om net op so'n oggend vir julle te sê, baie geluk en baie sterkte met dit wat jy mee besig is. En hou aan met die goeie werk wat jy mee besig is, want op die einde van die dag is julle die ouppies met wie ons spog. En is julle die ouens van wie ons praat, as ons by die huise gaan spog oor Hoërskool Swartkop. So ons vertrou dat julle die oggend saam met ons gaan geniet. Maar voordat ons enigszins met die verrigtinge gaan begin, gaan ek vra dat Anouk en Joosja net vir ons die oggend op gepaste wyse begin, as dit weet. Ja, môre julle. Ek wil begin met 'n kort stukkie uit die film A Week Away op Netflix. I don't know much, but this much I do know. Our God is an awesome God. From heaven above he reigns, with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Wat hierdie oomblik so spesiaal maak, is die manier hoe die meisie haarself minder gemaak het en vir God neer. Sy het besef hoe groot en almagtig God is en hoekom hy ons praise and worship verdien. Sy het besef dat geloof in Jesus ons verlosser nie net oor 'n stel reëls of 'n daaglikse rutine gaan nie, maar oor 'n intieme verhouding met hom. 'N ontmoeting wat jou hele lewe verander en maak dat jy nie anders kan as om jou visnette en vissersbootjie agter te los en agter Jesus aan te stap wanneer hy sê, "Volg my." Ons kan so maklik vergeet wie God regtig is, wanneer ons besig raak met aardse dinge. Wanneer daar 'n God bestaan wat die hele aarde geskep het, en nie net aan jou die geskenk van 'n lewe gegee het, maar ook 'n beste vriend en 'n hemelse pa, om al die gelukkige en hartseer oomblikke mee te deel, kan ons nie anders as om te sê, ons God is 'n awesome God nie. As Jesus nou in jou deur klop vandag, om vir 'n week by jou te bly, sou hy 'n beste vriend of 'n vreemdeling wees? Sal al daardie dinge wat jou in jou week so besig hou, regtig nog steeds so belangrik lyk? Of sal jy intentioneel tyd maak om 'n koffie saam met God te drink en bietjie te gesels? Ek wil die Here prys. Met alles wat binne in my is, wil ek sy heilige naam prys. Ek wil die Here prys en nie al sy goeie dade vergeet nie. Hy vergewe al jou sondes en genees al jou siektes. Hy verlos jou lewe van die dood, bekroon jou met liefde en medelewe. Hy vul jou lewe met goeie dinge. Vernuwe jou jeug soos 'n aansin. Psalm 103 vers 1 tot 5. Dit is jou keuse om elke dag vir God te kies. Jy gaan kom bid. Sluit asseblief jou oë. Liewe Here, watter wonderlike voorreg is dit nie om vanoggend hier saam met die presterende leerders van Hoërskool Swartkop te wees nie. Is vanoggend so 'n wonderlike eer om vanoggend saam met die vanoggend met hierdie leerders te spog. Here, vanoggend wil ek bid en sê dankie dat ons kan weet dat U so 'n wonderlike God is. Dat U net die beste vir ons wil hê en dat U ons sal optel wanneer ons val. Dankie dat U steeds by ons bly al vergeet ons soms van U in ons besige lewens. Heer, ek wil bid en vra dat U vanoggend se funksie sal ons seën en dat U in elkeen van ons se harte sal inklim om alles wat ons doen tot die beste van ons vermoë te doen. Dankie vir al die liefde en die genade. Amen. Hubert ontvang vir buitesport ereklere. Hy ontvang sy Suid-Afrikaanse klere in stoei. Keegan Boysen. Keegan ontvang vir hokkie 'n sertifikaat van verdienste. Hy is reeds 3 jaar lid van die A-span. Essie Besuidenhout. Essie ontvang vir die verteenwoordigende leerderraad 'n sertifikaat van verdienste waar hy 1 jaar lid was van die VLR. Donovan Brown. Donovan ontvang vir akademie klere vir 'n gemiddeld van 80,7%. Calvin Kraus.
Kelvin ontvang vir koor een certificaat van verdienste. Hy is reeds 3 jaar lid van die koor met meer as 80% bywoning van repetities en optredes deurlopend. Dionay de Beer. Dionay ontvang vir akademie een certificaat van verdienste vir 4 onderskeidings. En ons roteer. Natanja de Klerk. Natanja ontvang vir swem ereklere. Natanja word ereklere toegekend. Sy het 4 medailles gewen by die Meyerhold Gala, wat van 4 tot 6 December geswem was. Sy ontvang brons in die 100 meter rugslag, silwer in die 50 meter rugslag, goud in die 200 meter en die 400 meter vryslag. Natanja het ook 3 keer reeds klere ontvang vir haar swemprestasies en daarom sit nou ereklere. Klem de Klerk. Claudio Diek. Claudio ontvang vir atletiek klere waar hy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan was en aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Christel de Plessis. Christel ontvang vir koor een sertifikaat van verdienste waar sy reeds 3 jaar lid van die koor is met meer as 80% bywoning van repetities en optredes. Kayla de Tooi. Kayla ontvang vir akademie een sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in toerisme met 'n gemiddeld van 93,3%. Akademie is sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in elektriese tegnologie met 'n punt van 85,7%. Luanay Heeman. Luanay ontvang vir redenaars een sertifikaat van verdienste waar sy deurdring na die ATKV. Michaela Jacobs. Nikaila ontvang vir akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderskeidings. Nadine Jacobs. Nadine ontvang vir atletiek klere. Sy is reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan en het aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem. Skalk Jacobs. Skalk ontvang vir atletiek klere waar hy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan was en aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Henriek Jacobs. Henriek ontvang vir hokkie 'n sertifikaat van verdienste waar hy reeds 3 jaar lid van die A-span was. Christo Jordaan. Christo ontvang van akademie klere met 'n gemiddeld van 80,5%. Annika Joubert. Annika ontvang van atletiek klere waar sy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan was en aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Hanno Neten. Hanno ontvang van die verteenwoordigende leerderraad klere waar hy reeds 3 jaar lid van die VLR was. Ursula Kotse. Ursula ontvang vir koor een sertifikaat van verdienste waar sy reeds 3 jaar lid was van die koor met meer as 80% bywoning van repetities en optredes.
Wenstam vir my. Benjamin Lindeke, vir swem ontvang hy eerder klere word aan Benjamin toegeken. Hy het 11 December 2020 by die NTS kampioenskappe 'n brons medalje gewen in die 50 meter vlinderslag. Benjamin het reeds ook 3 keer klere ontvang vir sy swemprestasies en daarom word dit nou eerder klere. Anja Loop. Anja ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Kaitlin Krans. Kaitlin ontvang vir die verteenwoordigende leerderaad een sertifikaat van verdienste waar sy 1 jaar lid was van die VLR. Anja Nieuw. Anja ontvang vir koor een sertifikaat van verdienste waar sy reeds 3 jaar lid was van die koor met 80% bywoning van repetities en optrede. Owen Chelsen. Owen ontvang vir hokkie een sertifikaat van verdienste waar hy reeds 3 jaar lid was van 'n A-span. Depree Pino. Depree ontvang van atletiek klere. Hy is reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan en het aan meer as 75% van die inkomste deelgeneem. Charles Pietersen. Charles ontvang vir swem 'n wisseltrofee vir die beste junior dogter swemmer van die jaar. Monique Pretorius. Aileen Pretorius. Aileen ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Driekus Prinsloon. Jaak Prinsloon. Jaak ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Shelley Pugh. Shelley ontvang vir die verteenwoordigende leerderaad een sertifikaat van verdienste waar sy 2 jaar lid was van die VLR. Cornel Smith. Cornel ontvang vir swem ereklere. Hy het 11 December 2020 by die NTS kampioenskappe 'n brons medalje gewen in die 200 meter borsvat. Cornel het ook 4 medaljes gewen by die NTS Short Course Gala, brons in die 50 meter borsvat en in die 100 meter individual medley. Hy ontvang silwer in die 200 meter borsvat en goud in die 100 meter borsvat. Cornel het ook reeds 3 keer klere ontvang vir sy prestasies en daarom is dit ere klere. Steen van den Berg. Steen ontvang vir atletiek klere. Hy was 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan en het aan 75% van byeenkomste deelgeneem. Dylan van Heerden. Dylan ontvang klere vir atletiek waar hy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan was en aan ten minste 75% van byeenkomste deelgeneem het. Janie van Rooyen. Janie ontvang vir koor 'n sertifikaat van verdienste waar sy reeds 3 jaar lid van die koor was met meer as 80% bywoning van repetities en optredes. JC van Tonder. JC ontvang van atletiek 'n spesiale toekenning. Hy is nommer 4 op die top 10 ranglys by die atletiek met 987 opsalpunte vir sy 200 meter.
Ruben van Wyk. Ruben ontvang vir buitesport ere klere, hy ontvang sy Suid-Afrikaanse klere in stoei. So kon nie met die lede ons nie. Aiden Vinter. Aiden ontvang van Academie een certificaat van verdienste vir die beste vakprestasie en wiskundige geletterdheid met een gemiddeld van 90,1%. Lizelle Vinter. Lizelle ontvang van atletiekklere. Sy is reeds 3 jaar lid van die Interhoër Atletiekspan en het aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem. Alicia Arnold. Alicia ontvang vir Academie een certificaat van verdienste vir 8 onderscheidings. Verder ontvang sy ere klere vir Academie met een gemiddeld van 88,6%. Limerie Burger. Limerie ontvang vir sang ere klere. Sy ontvang 3A, 16A, dubbel plus, 56A triple plus symbole. Sy wen 7 kategorieën en is 5 keer op die top 10 van verskeie competities geplaas. Sy word as ambassadeur by die gala aand aangewys van Allegro. Dit is Limerie se 3de eretrede toekenning as variolis en ontvang haar platinum toekenning in 2020. Verder ontvang sy 'n wisseltrofee vir sang vir die beste solo sang senior dogter. Jean-Marie de Villiers. Jean-Marie ontvang vir tennis een wisseltrofee vir die beste senior dogter. Verder ontvang sy klere vir tennis waar sy reeds 2 jaar deel van die skool se eerste span is. Gerard Elof. Gerard ontvang vir klankklere vir 171 ure diens na skoolure op die klankspan. As ook die leierskapsrol wat hy dan vervul. Hy is reeds 2 jaar deel van die toegewyde span. Verder ontvang hy wisseltrofee vir klank vir sy uitsonderlike en hoogstaande diens op die klankspan. Shelton. Shelton Ferreira. Shelton ontvang klere van atletiek. Hy is reeds 3 jaar lid van die Interhoër Atletiekspan en het aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem. Verder ontvang hy 'n sertifikaat van verdienste van die verteenwoordigende leerderraad waar hy reeds 1 jaar lid van die VLR is. Lisa Hill. Lisa ontvang vir Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 4 onderskeidings. Verder ontvang sy klere vir Akademie met 'n gemiddeld van 80%. Lenay Hirken. Lenay ontvang vir tennis klere waar sy reeds 2 jaar lid van die skool se eerste span is. Verder ontvang sy 'n sertifikaat van verdienste vir die verteenwoordigende leerderraad waar sy 1 jaar lid van die VLR is. Daniel Jong. Daniel ontvang van Academie een certificaat van verdienste vir 8 onderscheidings. Verder ontvang sy ereklere van Academie met een gemiddeld van 86,5%. Henko Loutsen. Henko ontvang van Academie een certificaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Verder ontvang hy vir hockey een certificaat van verdienste waar hy reeds 3 jaar lid van 'n A-span is.
Kayla Lloyd. Kayla ontvang van Akademie certificaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Verder ontvang sy klere van Akademie met 'n gemiddeld van 82,3%. Marie Moore. Marie ontvang van Akademie certificaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Verder ontvang sy 1 klere van Akademie met 'n gemiddeld van 83,6%. Dit is die derde keer wat klere aan haar toegeken was en daarom is dit ere klere. Janet de Kreen. Janet ontvang klere vir die skoolkoerant waar sy reeds 3 jaar 'n redaksielid vir die skoolkoerant is. Verder ontvang sy van die verteenwoordigende leerderaad 'n sertifikaat van verdienste vir 1 jaar lid van die VLR. Lizelle Pietersen. Lizelle ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 7 onderskeidings. Verder ontvang sy 1 klere van Akademie met 'n gemiddeld van 85,5%. Dionei Pretorius. Dionei ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 6 onderskeidings. Verder ontvang sy klere van Akademie met 'n gemiddeld van 83,7%. Jaco Pretorius. Jaco ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 8 onderskeidings. Verder ontvang hy 1 klere van Akademie met sy gemiddeld van 88,4%. Christian Resel. Christian ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 4 onderskeidings. Verder ontvang hy 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in meganiese tegnologie met 'n punt van 85,4%. Kobus Serfontein. Kobus ontvang van Akademie klere met 'n gemiddeld van 80,4%. Verder ontvang hy 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in siviele tegnologie met 'n punt van 83,8%. Gian Smol. Gian ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 6 onderskeidings. Verder ontvang hy klere van Akademie met sy gemiddeld van 82,4%. Rochelle Smith. Rochelle ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 6 onderskeidings. Verder ontvang sy klere van Akademie met 'n gemiddeld van 84,4%. James Smith. James ontvang vir swem 'n wisseltrofee waar hy aangewys word as die beste senior seuns swemmer van die jaar. Verder ontvang hy ereklere vir swem. Hy het by die NTS kampioenskappe 'n bronsmedalje gewen in die 100 meter vlinderslag. Hy is ook genooi om by die Suid-Afrikaanse short course kampioenskappe te gaan deelneem wat in Pietermaritzburg geswem is. James het reeds 3 keer klere ontvang vir swem en daarom is dit nou ereklere. Hendrik Smits. Hendrik ontvang vir Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 7 onderskeidings. Verder ontvang hy ereklere vir Akademie met sy gemiddeld van 86,3%. Nico Tron. Nico ontvang vir Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 5 onderskeidings. Verder ontvang hy klere vir Akademie met sy gemiddeld van 80,6%.
Berno van Aswegen. Berno ontvang van atletiek kleren, hy 2 keer in 1 seisoen meer as 900 afstappunte behaal. Verder ontvang hy speciale toekenning van atletiek waar hy nummer 2 op die top 10 ranglys is met 1015 punte op die afstappabel van sy spiesgooi. Megan Strydom. Megan ontvang van atletiek kleren waar sy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiek span is en al meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Verder ontvang sy 'n sertifikaat van verdienste vir die verteenwoordigende leerderraad waar sy reeds 2 jaar lid van die VLR is. Jaap van Rooyen. Jaap ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Verder ontvang hy kleren van Akademie met een gemiddeld van 83,7%. Nicola ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Verder ontvang sy kleren van Akademie met een gemiddeld van 80,6%. Zach Barna. Zach ontvang vir golf een wisseltrofee vir die beste vordering in die Golf Akademie vir 2020. Verder ontvang hy vir hockey een certificaat van verdienste waar hy reeds 3 jaar lid van 'n A-span is. Dan ontvang hy ook kleren van die verteenwoordigende leerderraad waar hy reeds 3 jaar lid van die VLR is. Ariana Werkgreef. Ariana ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Verder ontvang sy ene kleren van Akademie met een gemiddeld van 83,9%. Dit is die 3de keer wat kleren na toegekend word en daarom is dit nou ook ere kleren. Verder ontvang sy eerklere vir sang. Sy ontvang 17 A dubbel plus simbole. By Pakisa is sy in top 10. In die Legends competitie wen sy 2 kategorieë en word as algehele wenner aangewys. By die Extravaganza aand is sy algeheel 3de. Sy wen 3 kategorieë by die Kraalkunstefees en is algeheel 3de. Sy sing by die Akademiese Merite aand in 2020 by die Biekbrek en by Popa Hande en graadopeninge en in die Vierkant. Sy tree ook as solis op by die Matriekdiens van 2020. Dit is die 4de jaar in die rij dat Ariana eretlere vir solosang ontvang en ontvang sy 'n dubbele platinum status as solis in Hoërskool Swartkop. Junie Duisel. Junie ontvang vir Akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderscheidings. Verder ontvang sy kleren van Akademie met 'n gemiddeld van 80%. Dan ontvang sy ook vir die verteenwoordigende leerderraad een sertifikaat van verdienste waar sy reeds 2 jaar lid van die VLR is. Christel de Vouw. Christel ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Verder ontvang sy kleren van Akademie met 'n gemiddeld van 83,7%. Dan ontvang sy ook een sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in visuele kuns met 'n gemiddeld van 88,9%. Tian Dorfling. Tian ontvang van Akademie kleren met sy gemiddeld van 81,6%. Verder ontvang hy kleren van atletiek waar hy reeds 3 jaar lid was van die Interhoër atletiek span en aan ten minste 75% van byeenkomste deel geneem het. Dan ontvang hy ook kleren vir 'n buitesport. Hy ontvang kleren vir sy Gauteng kleren wat hy gewerk het in die Modern Pentathlon 5-kamp. En ons het hier.
Chantay Fourien. Chantay ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Gouder ontvang sy erekleren van Akademie met een gemiddeld van 80,9%. Dis die derde keer wat kleren toegekend word en daarom verdient sy erekleren. Dan ontvang sy ook een certificaat van verdienste van die verteenwoordigende leerderaad waar sy 1 jaar lid van die VLR is. Clara Oosthuizen. Clara ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Sy ontvang erekleren van Akademie met een gemiddeld van 88,3%. Verder ontvang sy erekleren vir redenaars. Sy is deel van die span redenaars wat in die nationale ingouding wenners by die Interskole Redenaarsliga was. Verder dring sy deur na die finaal van die radikale redenaars. Die span redenaars artistie Kulta is sy 'n algehele wenner en 'n nationale naaswenner by die ATKV TG. Bernelies Rudolf. Bernelies ontvang van Akademie certificaat van verdienste vir 6 onderscheidings. Verder ontvang sy erekleren van Akademie met 'n gemiddeld van 86,6%. Sy ontvang ook kleren van atletiek vir 3 jaar lid wees van die Interhoër atletiekspan en waar sy aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Nikki Skoon. Nikki ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Sy ontvang erekleren van Akademie met 'n gemiddeld van 87,5%. Verder ontvang sy een certificaat van verdienste van die koor, waar sy reeds 3 jaar lid was van die koor en al meer as 80% bywoning gehad het vir repetities en optredes. Megan Smith. Megan ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Verder ontvang sy kleren van Akademie met 'n gemiddeld van 81,9%. Sy ontvang ook kleren vir dans, dan hy het deelgeneem aan verskeie danscompetities waarin sy baie goed presteer. Zenay Swart. Zenay ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 8 onderscheidings. Verder ontvang sy erekleren van Akademie met 'n gemiddeld van 85%. Sy ontvang ook kleren vir redenaars waar sy eerste plek by kansvatters verwerf. En dit is dan die derde keer wat sy ook deurdring na die ATKV. Elmoor van der Walt, Ilonei van Dijk. Ilonei ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Verder ontvang sy erekleren van Akademie met 'n gemiddeld van 87,4%. Vir atletiek ontvang sy kleren waar sy reeds 3 jaar lid van die Interhoër atletiekspan was en aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Julian van der Kerk. Julian ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 6 onderscheidings. Verder ontvang hy erekleren van Akademie met sy gemiddeld van 86,9%. Hy ontvang ook een certificaat van verdienste vir die beste vakprestasie in geografie met 'n gemiddeld van 87,9%. Lea Ley van Rooyen. Leanay ontvang van Auditors erekleren. Sy is aangewys as die aanlyn nasionale wenner by die Coin Spirito competition. Sy dring deur na die nasionale finaal van radikale redenaars waar sy 'n 5de plek behaal en is algeheel 2de in Gauteng. Verder ontvang sy erekleren vir redenaars, vir die span redenaars, die nasionale en die Gauteng wenners by die Interskole Redenaarsliga. Sy dring deur na die finaal van die radikale redenaars, span redenaars by die
tis die Kulta is sy algehele wenner en een nationale naaswenner by ATKV DG. Verder is sy een nationale wenner by ATKV DG en deur na die finaal van die radikale redenaars. Verskoning nie baie afkortings. Celine Versaghi. Celine ontvang een certificaat van verdienste van Akademie vir 4 onderscheidings. Verder ontvang sy klere van Akademie met een gemiddeld van 83,8%. Dan ontvang sy ook klere van atletiek, waar sy reeds 3 jaar lid van Interhoër atletiekspan was en dan ten minste 75% van bijeenkomste deelgeneem het. Annika Berna. Annika ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie en gasvryheidstudie met een gemiddeld van 88,3%. Verder ontvang sy een certificaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Sy ontvang ook eretlede van Akademie met een gemiddeld van 86%. Dan ontvang sy ook die gasvryheidstudie wisseltrofee vir die beste prestatie en die praktiese komponent van die vak. Michael Kronavis. Michael ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 5 onderscheidings. Verder ontvang hy klere van Akademie met sy gemiddeld van 82,8%. Hy ontvang ereklere vir drama. Michael ontvang 4A+, 5A++ en 3A++ simbole by verskeie kunstwedstryde. Hy word ook aangewys as kategorie wenner van verskeie afdelings as ook toppresteerder in verhaalkunst. Michael ontvang ook die trofee as algehele wenner by Legends of Arts SA Championship. Michael ontvang ook dan ereklere vir die Musiekakademie. Michael slaag die UNISA Graad 3 Musiektheorie eksamen met lof. Hy behaal reeds 3 keer klere by musiek en daarom word dit ereklere. Tristan Mans. Tristan ontvang klere van die Musiekakademie. Tristan slaag die UNISA Graad 3 Musiektheorie eksamen met lof. Verder ontvang hy vir sang die volgende toekennings. Hy ontvang 1A+, 18A++, 32A++ toekennings by die Talent Africa. Talent Africa kies ook vir Tristan as lid van die wenners wat die toer na New York kan onderneem. By die Kraal Kunstefees wen hy die Golden Oldies kategorie en is hy in die top 5. By Artistic Kulta is hy altyd eerste en as duetsanger tweede. Hy skryf in vir die instrumentale afdeling en word as naaswenner aangewys. Hy kwalificeer vir die Arnold Classics in 2021. By Allegro deel hy die film kategorie as wenner saam met Lemery. Hy wen 3 kategorieë by Music Legends en waaronder sy eie komposisie en ontvang die ambassadeurs toekenning. Tristan sing tydens die Akademiese Meriete aande in 2020 by die Diepbrug, die Oopbaande en tydens vierkant geleenthede. Hierdie jaar ontvang Tristan dubbel platinum status as Zwari Solis. Hy het reeds 4 keer agtereenvolgens eretrede vir solosang ontvang. Verder ontvang hy een wisseltrofee vir sang vir die beste senior seun solis. Hy ontvang ook een wisseltrofee vir sang, die pro-musiek wisseltrofee vir beste eie kompositie en hy deel die trofee met Sydney Jansen van Vieren. Jayden Scholes. Jayden ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 6 onderscheidings. Verder ontvang hy ereklere van Akademie met sy gemiddeld van 85%. Hy ontvang klere vir redenaars, hy dring deur na die finaal van radikale redenaars. Dan ontvang hy ook een certificaat van verdienste van die verteenwoordigende leerde raad waar hy reeds 2 jaar lid van die VLR is. Jan Hendrik Sterk.
Jan Henry ontvang die speciale toekenning van Akademie, waar hy 7 op die top 10 akademiese ranglys is, met 'n gemiddeld van 92,1%. Verder ontvang hy 'n sertifikaat van verdienste van Akademie vir 8 onderskeidings. Hy ontvang ereklere van Akademie met 'n gemiddeld van 92,1%. Verder ontvang hy klere vir die verteenwoordigende leerderaad, waar hy reeds 3 jaar lid van die VLR is. Rudy van den Heuvel. Rudy ontvang van Akademie een sertifikaat van verdienste vir 4 onderskeidings. Verder ontvang hy klere van Akademie met sy gemiddeld van 80,3%. Hy ontvang ereklere by die Musiek Akademie. Rudy behaal 92% in sy UNISA graad 5 Musiek Theorie eksamen en behaal daarmee 'n plek op UNISA se ererol van uitblinkers. Hy slaag ook UNISA graad 6 fluit eksamen met lof. Hy verwerf reeds 3 keer klere en daarom is dit nou ereklere. Verder ontvang hy vir musiek by die kunstwedstryde 'n sertifikaat van verdienste. Rudy verwerf 2 A+ simbole by die Artistikulte Kunstefees. Mindy van Dijk. Mindy ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 6 onderskeidings. Sy ontvang ereklere van Akademie met 'n gemiddeld van 85,8%. Verder ontvang sy klere by die Musiek Akademie. Mindy behaal 91% in haar UNISA graad 3 Musiek Theorie eksamen en behaal daarmee 'n plek op UNISA se ererol van uitblinkers. Verder ontvang sy vir musiek kunstwedstryde 'n sertifikaat van verdienste. Mindy verwerf 'n A-simbool by die Artistikulte Kunstefees. Divan Vlok. Divan ontvang vir atletiek ereklere, is lid van die Gauteng span wat na die Suid-Afrikaanse kampioenskappe genooi is. Verder ontvang hy 'n wisseltrofee vir atletiek, hy ontvang 'n bronskoen vir die beste top 10 seun. Hy ontvang 'n wisseltrofee vir atletiek vir die beste seuns naloper. Hy ontvang ook 'n spesiale toekenning waar hy nommer 1 op die top 10 is met 1059 punte op die ABSA tabel vir sy 400 meter. Amieke Jacobs. Amieke ontvang van Akademie sertifikaat van verdienste vir 7 onderskeidings. Verder ontvang sy ereklere van Akademie met 'n gemiddeld van 90,3%. Sy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in wiskunde met 'n gemiddeld van 99,3%. Nog daar 'n vraestelat herme. Miskien het die onderwyser fout gemaak. Dan ontvang sy verder 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in inligtingstegnologie met 'n gemiddeld van 88,7%. Sy ontvang ook 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in alfawiskunde met 'n gemiddeld van 97,4%. Gazelle Jordaan. Gazelle ontvang van Akademie 'n spesiale toekenning waar sy 10de op die top 10 akademiese ranglys is met 'n gemiddeld van 91%. Sy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir Akademie vir 9 onderskeidings. Sy ontvang ereklere van Akademie met 'n gemiddeld van 91%. Verder ontvang sy 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in rekenaartoepassingstegnologie waar sy 'n gemiddeld van 95 gehad het. Dan ontvang sy ook klere van atletiek, waar sy 3 jaar lid van die Interhoër Atletiekspan was en aan meer as 75% van byeenkomste deelgeneem het. Tasha Jacobs. Tasha ontvang van Akademie 'n sertifikaat van verdienste vir 7 onderskeidings. Verder ontvang sy ereklere van Akademie met 'n gemiddeld van 90,4%. Sy ontvang ereklere vir redenaars, sy is deel van die span redenaars wat nasionaal en Gauteng wenners by die Interskole Redenaarsliga was.
Sy dring weer na die finaal van Radikale Redenaars, sy spanredenaars, by die spanredenaars artistiek Kultaan, word hulle as algehele wenners aangewys, en ook nationale naaswenners by ATKV DG. Vir koor ontvang sy sertifikaat van verdienste, waar sy reeds 3 jaar lid van die koor is, met meer as 80% bywoning van repetities en optredens. Dan ontvang sy ook klere van die verteenwoordigende leerderaad, waar sy reeds 3 jaar lid van die VLA is. Cameron Lee Renwick. Cameron Lee ontvang van Akademie een speciale toekenning waar sy derde op die top 10 akademiese ranglijst is met een gemiddeld van 94,4%. Sy ontvang een certificaat van verdienste van Akademie van 8 onderscheidings. Sy ontvang eerder klere van Akademie met een gemiddeld van 94,4%. Verder ontvang sy een certificaat van verdienste vir die koor. Sy is reeds 3 jaar lid van die koor met meer dan 80% bywoning van repetities en optredens. Dan ontvang sy ook klering van die verteenwoordigende leerderaad waar sy reeds 3 jaar lid van die VLR is. Landie Engelbrink. Landie ontvang een speciale toekenning van Akademie, waar sy 9 op die top 10 akademiese ranglijst is, met een gemiddeld van 91,2%. Sy ontvang een certificaat van verdienste van Akademie vir 11 onderscheidings. Sy ontvang eerder klere van Akademie met een gemiddeld van 91,2%. Sy ontvang een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie en ontwerp met een gemiddeld van 88,5%. Sy ontvang klere vir redenaars, sy dring deur na die nationale finaal van Op die Tong af en word as kategorie wenner by Kansvatter aangewys en dring deur na die ATKV. Verder ontvang sy klere vir die verteenwoordigende leerderaad waar sy reeds 3 jaar lid van die VLR is. Julle kan nou teen. Marco Hoog. Marco ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 6 onderscheidings. Verder ontvang hy eerder klere van Akademie met sy gemiddeld van 85%. Hy ontvang een certificaat van verdienste vir sy Akademie vir die beste vakprestatie in muziek met een gemiddeld van 91,2%. Hy ontvang klere by die muziekakademie. Marco behaal 97% in sy UNISA graad 3 theorie examen en behaal daarmee een plek op UNISA se eerder rol van uitblinkers. Verder ontvang hy vir kunstwedstryde by muziek een certificaat van verdienste. Hy behaal een A+ symbool by die artistiek Kultaan kunstefees. Dan ontvang hy ook een certificaat van verdienste by die wiskunde olympiade waar hy deurdring na die tweede ronde van die wiskunde olympiade. Anja Reineke. Anja ontvang van Akademie een certificaat van verdienste van 8 onderscheidings. Verder ontvang sy eerder klere van Akademie met een gemiddeld van 89,8%. Sy ontvang een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie in dansstudies met een gemiddeld van 93,8%. Sy ontvang klere vir debat. Sy is die debatteerder wat sy by die ATKV by die eerste ronde of een nationale competitie dan wen. Verder ontvang sy een certificaat van verdienste vir redenaars waar sy deurdring na die ATKV. Sy ontvang ook een certificaat van verdienste vir die verteenwoordigende leerderaad waar sy reeds 2 jaar lid van die VLR is. Carly Weiman. Carly ontvang van Akademie een certificaat van verdienste vir 8 onderscheidings. Verder ontvang sy eerder klere van Akademie met een gemiddeld van 95,2%. Sy ontvang een speciale toekenning waar sy tweede op die top 10 akademiese ranglijst is met een gemiddeld van 95,2%. Sy ontvang klere vir debat. Sy is een debatteerder wat na die halfeindronde van ATKV deurgedring het. Sy ontvang ook die wisseltrofee vir debat waar sy die beste senior of deel is van die beste senior debatspan. Sy ontvang een certificaat van verdienste waar sy 1 jaar lid is van die VLR. Dan ontvang sy ook een certificaat van verdienste vir wiskunde op olympiade waar sy deurdring na die tweede ronde van die olympiade.
Hanno ontvang een speciale toekenning van Akademie, waar hy 4 op die top 10 akademiese ranglys is met een gemiddeld van 94%. Verder ontvang hy een certificaat van verdienste van 8 onderscheidings. Hy ontvang eretlede van Akademie met sy gemiddeld van 94%. Hy ontvang een certificaat van verdienste van Akademie vir die beste vakprestatie in lewenswetenskappe met een gemiddeld van 90,7%. Hy ontvang een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie in lewensoriëntering met een gemiddeld van 99,3%. Hy ontvang een vakprestatie of een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie in fysische wetenskap met een gemiddeld van 97,7%. Een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie in Afrikaans huistaal met een gemiddeld van 93,2%. Dan ontvang hy ook een certificaat van verdienste waar hy in die jaar lid was van die VLR. CJ Boberholzer. CJ ontvang van Akademie een speciale toekenning, hy is 6 op die top 10 akademiese ranglys met een gemiddeld van 92,8%. Hy ontvang een wisseltrofee van Akademie vir die beste prestatie in dramatiese kuns in graad 10. Hy ontvang een sertifikaat van verdienste vir 8 onderscheidings. Hy ontvang eretlede van Akademie met sy gemiddeld van 92,8%. Verder ontvang hy een sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestatie in dramatiese kuns met sy gemiddeld van 97,8%. By die Junior Stadsraad ontvang hy sertifikaat van verdienste, hy verteenwoordig Hoërskool Swartkop op die Junior Stadsraad. Dan ontvang hy ook een sertifikaat van verdienste vir koor, waar reeds 3 jaar lid van die koor was, met meer as 80% bywoning vir repetities en optredes. Hy ontvang ook klere van die verteenwoordigende leerderaad, waar reeds 3 jaar lid van die VLR is. Mikarne Janssen van Vielen. Mikarne ontvang een speciale toekenning van Akademie, waar sy 5 op die top 10 akademiese ranglys is, met een gemiddeld van 93,3%. Sy ontvang een certificaat van verdienste vir Akademie met 9 onderscheidings. Sy ontvang eretlede van Akademie met een gemiddeld van 93,3%. Sy ontvang een certificaat van verdienste vir die beste vakprestatie in besigheidsstudie, met een gemiddeld van 99,4%. Sy ontvang klere vir auditors, sy is aangewys as die item wenner by die Conspirito Nationale Finaal Competitie. Sy dring weer na die streeksfinaal van die Radikale Redenaars Competitie. Sy behaal 2 tweede plekke by die Kansvatters Competitie en by die Artiste Tjoe Competitie. Vir redenaars ontvang sy een certificaat van verdienste. Sy dring weer na die eerste ronde van die radikale redenaars, die derde plek by Kansvatters en word genooi om 'n toespraak by Conspirito te doen. Verspillig van ontvang sy sertifikaat van verdienste waar sy deurdring na die distriksuitdinne of provinsiale uitdinne en van die verteenwoordigende leerderaad ontvang sy klere waar sy reeds 3 jaar lid van die VLR is. En jylle voorste reik nou met gewissel. Dankie. Krijm Smith. Krijm ontvang van Akademie een certificaat van of een speciale toekenning waar hy 8 op die top 10 akademiese ranglys is met sy gemiddeld van 91,5%. Hy ontvang een certificaat van verdienste vir 7 onderscheidings. Hy ontvang eretlede op sy Akademie met een gemiddeld van 91,5%. Vir redenaars ontvang hy een sertifikaat van verdienste waar hy 2de plek behaal by Kansvatters en deurdring na die ATKV. Vir die skoolkoerant ontvang hy klere waar hy reeds 3 jaar redaksie lid van die skoolkoerant is. Van die verteenwoordigende leerderaad ontvang hy een sertifikaat van verdienste waar hy reeds 2 jaar lid van die VLR is. En vir wiskunde olympiades ontvang hy een sertifikaat van verdienste waar hy deurdring na die 2de ronde van die wiskunde olympiades. Carla Hifo. Carla ontvang vir die Afrikaanse Expo kleren waar sy een goue toekening verwerf.
by 'n nasionale kompetisie. Verder ontvang sy 'n sertifikaat van verdienste vir akademie vir 7 onderskeidings. Sy ontvang eretrede vir akademie met 'n gemiddeld van 85,7%. Sy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in geskiedenis met 'n gemiddeld van 89,5%. Sy ontvang klere vir debat. Sy is 'n debatteerder wat haar ATKV debat kompetisie gewen het. Sy ontvang ereklere vir redenaars. Sy is 'n nasionale wenner by Op die Tong af vir 2 afdelings en ontvang 'n tweede plek by Kansvatters. Dan kry sy ook haar ereklere vir 3 jaar deelname aan die ATKV. Ja, maar ek is 'n bietjie stadig vir jou. Verder ontvang sy dan ook 'n sertifikaat van verdienste by die verteenwoordigende leerderaad van sy 1 jaar lid van die VLR was. Stefan Tron. Stefan ontvang vir akademie 'n wisseltrofee vir die beste akademiese prestasie in graad 10. Hy ontvang 'n spesiale toekenning waar hy nommer 1 op die top 10 akademiese ranglys is met 'n gemiddeld van 96,91%. Hy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir 9 onderskeidings. Verder ontvang hy ereklere vir akademie met 'n gemiddeld van 96,9%. Hy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in Engels eerste addisionele taal met 'n gemiddeld van 95,1%. Hy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in rekenkunde met 'n gemiddeld van 99,1%. Hy ontvang 'n sertifikaat van verdienste vir die beste vakprestasie in ekonomie met 'n baie gemiddeld van 95,4. Ek is jammer, jy doen te veel. Verder ontvang hy dan klere vir redenaars waar hy deurdring aan die ATKV. Hy ontvang ook 'n sertifikaat van verdienste van die verteenwoordigende leerderaad waar hy 1 jaar lid van die VLR was. Naar die verhoog kom, en dan sê ons vir juffrou Tina, baie dankie vir die verandering wat sy gedoen het. En ons vir dokter Strydom wag, kan ek net vir julle sê, julle is amptelik die graadgroep wat die meeste toekennings ontvang, en ek dink is die wat ek nou al so dwars gelees is. Dames en here, die volgende leerders kry spesiale toekennings vir uitsonderlike akademiese prestasies en as ek hulle naam lees, en ek vra dat jy net by dokter Strydom moet raai maak asseblief. Stefan Tron. Carly Weinman. Cameron D. Renwick. Arno Boot. Mikarne Janssen van Vieren. CJ Oebronze. Jan-Henri Sterk. Graham Smith. Landy Engelbrecht. En Gazelle Jordan.